welkom by die Hofmans. Elke December onderneem ons een tog na die verre uithoeke van Suid-Afrika. Ja, daar waar daar geen selfoon sein of mense te vinde is. Hierdie tyd gebruik ons vir ons familie. Ons gebruik het om te ontspan en ons gebruik het om te reflekteer op 'n jaar wat verby is. Kom reis, kamp en 4x4 saam met ons.